As jy nou 'n paar miljoen rand of 'n miljoen rand gehad het of so, wat sou jy vir jouself hier by Nampo gekoop het? Beeste, definitief beeste. En hoekom? Ek weet nie, ek wil boer. Is jy 'n boermeisie? Nee, my pa sê ek mag, ek moet eers regte klaar swat en dan kan ek gaan boer as ek wil boer. Nou sê gou vir my, is 'n spesifieke beeste wat jy wil koop? Bonsmaras. Ek sou vir my 'n trekker koop wat onder 'n miljoen was. Wat se trekker sou jy vir jou gekoop John het? Deere definitief. Nee, Case. Nee, Case nie. Ek sal ook vir my 'n trekker vat, verkieslik 'n John Deere, ook 'n stroper of 'n trekker. Ek sal nou weer vir die stroper vat, want dit is baie lekker soos as hulle nou geplant het en dan kan ek hulle gaan stroop. En ja. Nee, Massey Ferguson's eerste. Dan sal ek my 'n paar challenges aanskaf. As hy iets oor is my miljoen. Ek sal vir my Fafa trailer koop en so dosbak. Wat maak hierdie bakkie so uniek? Sy prys net 'n Cummins in een. Hoekom wil jy nie 'n boer word nie? Nee, ek is nie iemand vir boer nie. Ons het op die plaas groot geword, maar ek het nie die vreugde van boer. Is hulle nou aan? As jy 'n paar miljoen rand gehad het hier by Nampo, wat sou jy vir jou gekoop het? Ons het John Deere stroper. Ek sou definitief wil hê in 'n eksotiese jag in Zambië en 'n ordentlike jag in 'n Trekker. Wat se trekker? Massey Ferguson 8690. Hoekom moet julle nie in die skool wees nie? Want Nampo lekkerder as skool. Nampo is lekkerder as skool. So het julle 'n bietjie afgevat vir die dag. Ja, ons het in die skool het maar al die huiswerk sal klaar gedoen. Ja, nee, al die huiswerk. Al die huiswerk. Liggies sal die huiswerk kry.